'n Onlangse studie aan die Johns Hopkins Navorsingsuniversiteit in Amerika is bevind dat die gebruik van multivitamïnes nie die risiko van hartsiektes, kanker, verswakte geheue of vroeg dood verminder nie. Volgens die navorsers kon Vitamiene E en beta-karotien aanvulling selfs skadelik wees veral as dit in hoë dosisse toegedien word. 'n meer gesonde eetgewoontes en 'n vermindering van skadelike vette, sodium en suiker in jou dieet hou baie meer gesondheidsvoordele in as 'n pil. Ons gaste verraand om vir ons te sê of dit so is of nie of as witamiene moet drink of nie, dokter Martie Landman, algemene praktisyn hier van Johannesburg en Rey van der Merwe, hy's 'n voedings- en voedselwetenskaplike by Tyler Blend en Bader Mix. Dankie dat jy hulle ingekom het. Dankie. Nou, jy het nou albei gehoor wat wat hulle daar sê. Dokter Landman, ek dink ons begin sommer by jou. Wat is jou mening daaroor? Ek stem volkome daarmee saam. Ehm, um, ek dink as as jy regtig 'n gesonde mens is en jy eet 'n gesonde, gebalanseerde dieet, het dit al in meer studies bewys jy het nie nodig om ekstra vitamiene te neem nie en as jy vitamiene in baie hoë doses inneem, veral die vetoplosbare vitamiene, dis die betakaroteen, jy Vitamiin D, jy Vitamiin A, kan dit baie gevaarlik wees. Ehm um, OK, maar jy Renée sê dat jy tog wel nie heeltemal soms ding. Ja, sozon, so soos wat Dr Martie en sommige studies al gedui het dat om vitamiene te neem in baie hoë ehm um, konsentrasies is nie sonder risiko nie. Te veel van 'n goeie ding is noodwendig, goed nie. Maar ons moet verstaan dat hierdie studies word oor die algemene Amerikaanse en Europese populasies gedoen wat nie noodwendig vitamin of mineraaltekortkominge het nie. Die prentjie verander wel heeltemal wanneer ons kyk na populasie groepe soos in derde wêreldse lande, Afrika, Indië, waar daar wel verskriklike tekortkominge het. Dan word soortgelyke studies met baie baie positiewe effekte gevind. Die probleem is net in daai in soeke lande is dit nie almal die die mense wat juis die tekortkoming het is nie noodwendige mense wat dit gaan kan bekostig nie. Die nee. mense wat wel die vitamiene kan bekostig is die mense wat dit waarskynlik nie nodig het nie, né, want hulle ja. is, hulle is, is gesond. Mm. Maar net gekom terug te kom na die maar die COVID behandeling, toe, ja. want want ja. jy skryf vir jou pasiënte vitamiene voor um, om hulle immuunstelsel 'n bietjie te boost en terwyl hulle siek is wat hulle bietjie kan help. Ja, ja. So so dit is hulle is nie gesonde mense nie. So mense wat Seker het vitamiene het vitamiene vitamiene is amper 'n behandeling. So my COVID pasiënte kry rotina almal van hulle, Vitamiene C, Vitamiene D en sink en niacin. So dis maar, deel van my leusie. Maar dink jy nie dat as jy vitamiene drink voorkomend nie? Gaan dit nie jou immuunstelsel juist 'n bietjie bou as jy nou 'n bietjie af is nie. Daar van die studies wat ek van bewus is, is daar min wat regtig bewys het as jy nie 'n tekort het nie dat dit dat dit jou gaan help. Ek weet daar's 'n studie wat bewys het dat sink ehm um, jou immuniteit 'n bietjie verbeter. Maar oor die algemeen, ek glo baie in gesonde eet. Jou vrugte en jou groente en jou olyfolie en jou neute in. Die probleem is net dat selfs selfs gesonde mense, ehm um, ek bedoel as jy mense dan jou as ek nou bevoel dan my eie diee ding, die mense kry nie altyd al 'n wye verskeidenheid want ek meen hoeveel groente vrugte moet jy nou op 'n dag eet om regtig al daai voedingsstowwe in te kry? Ja. Eerstes, skus. Eersteprys is natuurlik om al jou vitamiene en minerale deur jou voedsel en voedingbronne in te kry. Ons liggaam is so ontwerp en is eintlik baie kompleks, maar ons liggaam kan alles uit voedselbronne kry. Maar ongelukkig is ons lewe wat ons vandag lei so gejaag en stresvol en ons eet baie wegneemete wat voedingtekorte het. So met al daai dinge van die moderne samelewing is daar baie keer redes wat veroorsaak dat tot selfs mense wat 'n relatiewe gesonde lewe lei wel tekorte kan hê. En soos dokter Martie ook genoem het, waar daar siektetoestande is en tekorte, daaroor so het die vitamiene en minerale aanvullings 'n baie groot positiewe effek. So wil hulle uitvind hoe jy weet hoe gaan 'n mens bepaal wat se vitamiene jy nodig het? Maar kom ons kyk gou net gou na die gebruik van vitamiene en medik medikasie want hulle sê sommige vitamiene bots met die, met die opname van jou medikasie. So hoe moet ons nou weet? Ehm um, Alle vitamiene het die potensiaal om in te meng met medikasie. So dit hang alus af watter tipe medikasie jy gebruik. As jy byvoorbeeld bloedverdunners gebruik, moet jy oppas vir Vitamien K, vir Vitamien E, vir jou Omega's. As jy tetracycline antibiotika gebruik, moet jy oppas vir kalsium. Jou skildkliermedisyne vir 'n hele periode na dis gedrink het mag jy nie vitamiene drink nie. So ek dink dit is belangrik as jy op kroniese medisyne is, moet jy met jou dokter praat of met jou dieetkundige of uitvind. Hmm is daar nie 'n ehm um, a botsing nie. Ja. OK, maar vooronderstel nou jy is nou nie met die mekaasie nie en jy is nou relatief derm gesond, maar jy voel jy het 'n bietjie van 'n hupstoot nodig. Ehm um, hoe gaan jy nou uitvind wat jy alles nodig het? Renai. Ja, Susan, so die eerste plek is om jou dokter of die eetkundige te raadpleeg en hulle behoort jou in die regte rigting te kan stuur. Daar is bloedanalise wat gedoen kan word wat kan aandui of jy enige tekorte in jou bloed het. Sommige vitamiene is wel baie kompleks en word nie noodwendig tekorte in jou bloed aangetwy nie. Maar daar is ook ander studies wat gedoen kan word soos DNA-analise, DNA-analysis DNA kan gedoen en ook mikrobioom-analise wat byvoorbeeld deur WIAM gedoen kan word wat vir jou kan aandui watter vitamine en mineraal aanvullings spesifiek tot jou liggaam voordelig kan wees. Ek kry weet dit is baie moeilik. Partyke voel dit vir mense mense met baie baie grade hier voordat jy kan weet wat om te drink. Want nou koop jy 'n uh, multivitamien. Nou is daar ietsie in, maar daar's nou net nie genoeg van hierdie vitamiene in nie. Dan is dan net jy weet nou so hoe hoe moet jy besluit wat gaan jy nou drink? Want op die een of ander sit jy met vyf verskillende pakkies en dis nie noodwendig nodig nie. Mm. Om vitamiene en minerale veral verskillende soorte supplemente te meng het 'n risiko in, want baie van hulle het sê maar dieselfde van een in en dan kan jy meer dosisse se neem as wat gesond is of wat jy nodig het. En dit is nie noodwendig so dat wat jou liggaam nie nodig het, gaan jy net nie opneem nie. Soos Martha ook genoem het van die vet oplosbare vitamiene het 'n hoë risiko van dit word opgeneem en oortollig in jou liggaam gestoor. So beste is maar om dit iemand te gaan gesels, dieetkundige of 'n persoon met die regte kennis. Ja. Ja. Ek dink nog steeds die, die die in die eerste plek is ehm um, probeer gesond eet. Probeer jou 5 porsies vrugte en groente word 'n dag eet en hoe meer kleure van die reënboog hoe beter. Pasiënte sê altyd vir my hulle staan in diskem of in die apteek, rye en rye medisyne, wat moet hulle kies? Dan sê ek vir hulle maak 'n draai by die groentewinkel. Maar is die storie waar dat hulle sê vandag se groente en vrugte het nie meer al die voedingsstowwe nie want dit word te vroeg gepluk en dit word te lank in die koelkamer gehou? Tot 'n mate is dit so. Maar dus is nog steeds als je een variëteit van groenten en vruchten eet. Die, die andere voordeel van je groenten en vruchten is dat er ook veel andere componenten, op vitamine en mineralen, wat heel sterk tegen niet-oordraagbare en oordraagbare ziektes vaag in ons rechte gezondheid. So dus dat is eigenlijk je optie nummer één en de beste optie. om alles deur jou groente en vrugte en ehm skus vleise in te kry. So die belangrike ding is maar weer in balans. Uh albei hierdie goedes daar het ons voordele en ons moet 'n bietjie ons verstand gebruik en af en toe 'n kenner sien. Julle baie dankie dat julle ingekom het vanaand. Ons waardeer dit geweldig baie. Dit is Dr. Martie Landman en die voedings- en voedselwetenskaplike Renay van der Merwe. Na die advertensies praat ons oor nog 'n manier om jou immuunstelsel 'n hulp toe te gee, interessante manier. So bly gerus ingeskakel om meer uit te vind.